En vriende, verlede ons kom nou uit die kwartaal uit waar ons geleer het oor die 10 goue reëls en hoe die 10 goue reëls vir my en jou die 10 gebooie nog steeds vandag relevant is. Johan het vir ons baie mooi oor daai eerste paar boodskappe gebreek of oopgebreek hoe dit nog steeds relevant is en mense sal sê ja, maar dis die Ou Testament en ons kom uit daardie reeks uit en verlede week kon Johan met ons bietjie meer gesels oor God kan meer en oneindelik meer in my en jou lewe doen as wat ons ooit kan dink. En vriende, God kan vandag nog ongelooflike dinge in jou lewe doen. Meer as wat jy ooit sou kon dink, as jy bereid is om jouself oop te laat daarvoor. En sien, hy het vir ons gesê, ons moet 'n paar goed fokus. Hy het gesê, kom ons kyk uit vir die goddelike ingryping in ons lewing. Kyk uit vir die goddelike koneksies wat jy elke dag rondom jou kan maak. Goddelike inspirasie, sowel as goddelike ompaaie. En jy kan gerus hierdie boodskap weer gaan kyk, dis nog steeds op YouTube, en ek sal vir jou aanraai om dit wel te gaan doen. Maar die ding wat hy vir my gesê het, wat vir my die meeste uitgestaan het verlede week, is die volgende. Hy het gesê, as God en Jesus nie vir my en jou genoeg is nie, sal niks vir ons genoeg wees nie. Amen. En vriende, is lekker om baie van julle te sien. Ek sien oom Gielie, jy is ook hier so baie welkom. Is lekker dat oom vanoggend ook hier is. Die oom was in die hospitaal. En ek weet daar's 'n paar van julle wat deur 'n moeilike tye op die huidige oomblik gaan. En is lekker om van julle hier vanoggend saam met ons te kan sien. Maar die vraag wat ek nou uit hierdie stuk uit wat Johan het vir ons gegee het is, God kan meer doen. Dit vertrou ons. Maar hoe kom ek tot daardie punt in my lewe om te kan besef dat God genoeg is vir my? Hoe kom ek daar? Of nog meer, dat ek volkome op hom kan vertrou? Hoe leer ek en jy vandag nog van die Here Jesus as hy nie meer om ons is nie? Ons kan hom nie sien nie. So waarheen gaan ek? Wat kan ek gebruik in my diepste, donkerste nood om my daarmee te help? Of met my probleme te help? En dan vir baie van ons wat nie op die huidige oomblik dalk sukkel met 'n moeilike situasie nie, wat gaan ek en jy gebruik in my en jou lewe om ons nog steeds op die pad te hou, sodat ons nie daardie pad byster sal raak nie. En vriende, voordat ek bietjie dieper daarin gegrawe, wil ek net so bietjie van die tafel dek met die volgende. Van julle ken dalk Disney Plus en verlede week sê Karen en my kindertjies, jy weet, kan ons nie Disney Plus net aflaai nie? Sal so lekker wees om te sien en ek tog nog iets sien. Okay. Kom ons gaan kyk nou maar en ek sien toe, wow, Disney Plus het 'n uitverkoping. Dis R49 vir die volgende 3 maande. Yes. Klink vir my soos 'n bargain en ek kan kanselleer net voordat die 3 maande op is. En ek gaan sit my gou vinniger reminder op my foon, 15 Desember gaan ek al kanselleer. En toe ek nou my bankrekening moet intik en ek druk op pay, toe sê hy vir my unable to process. En toe gaan ek weer, yes, R50 is 2 brode 'n dag, met die kinders in die huis, ek bedoel, dit kan nou nie werk nie, en Karen verduidelik vir die kinders, jy weet, ons wil ons informatie, wil ons moes nou veilig hou, want ons is nou deur die situasie, ek gaan nou nie die bank noem, die Standard Bank, waar hulle my kaart so geklou het, op een of ander plek, en ons besef, dat ek en Karen nie nou by die spur is nie, maar hier gaan 2 van die goedjies af op my foon, ons is, hier is ons en iemand eet by die spur, maar ons gaan nou nie dit sê nie, jy weet, dit is nou nie mooi nie. En, maar deel van hierdie proses, vriende, was dat ek 'n wagwoord moes intik. En toe ek daardie woord sien, jy moet 'n wagwoord intik, en dan, daar ken van julle hierdie, forgot your password. Ek weet nie van, wie leef hierdie baie keer nie, ne? Forgot your password. En ek dog nog 'n password. En ek besef in daardie oomblik, vriende, dat ek en jy 'n wagwoord het vir alles. Ons het 'n wagwoord vir ons bankrekeninge. En dit moet nie dieselfde wees as die wagwoord vir jou e-pos nie, want net ook kan iemand dit hack. So nou moet jy gaan en jy tik nou maar jou gewone wagwoordjie in en dan maak jy nou maar uitroepteken. En as jy in my lyn van werk, dan moet jy dit elke maand verander, dan gaan jy nou maar selfde password add. En dan is dit hash en ampersand. En dan raak jy password later op en dan word jy geforseer om nou maar 'n nuwe wagwoord te sit. Maar vriende, wat ek vanoggend wil jou kom sê is, wat daarvan? Wat daarvan is ek vanoggend vir jou kan sê? Dat ek vir jou heel moontlik 'n geestelike wagwoord het. Want die ongelooflikste skatte sal kom ontsluit. Sal jy meer daarvan wou weet? Absoluut. Wel, dan is dit baie maklik. Jy kan dit neerskryf as jy wil.
Maar daardie wagwoord waar ek vanoggend wil kom gesels, vriende, is die Bybel. En julle, daar's 'n magdom boeke. Daar's regtig 'n magdom boeke in die wêreld. En ons het dit al vir mekaar gesê, daar's 'n magdom boeke in hierdie wêreld wat vir jou kan help met 'n klomp verskillende goed. Hoe om jou doel te vind en weer eens, ek wil stil staan en sê daar's niks fout daarmee nie. Dis regtig goed om al hierdie boeke te kan hê. Regtig. En ek gun dit vir elkeen van julle om te gaan kyk daarmee, maar ons het nou net vir mekaar gesê, as Jesus nie vir my en jou genoeg is nie, gaan daardie boek dalk nie vir jou help nie. En daar's 'n gesegde wat sê books inform you, but the Bible transforms you. En ek dink dit is 'n pragtige gesegde. Books will inform you. They will teach you a lot about yourself. Hulle gaan vir jou verskillende goed kan gee vir navorsing. Hulle gaan verskillende dinge vir jou kan leer. Maar daar's slegs een van daardie boeke, vriende, wat leef. En vriende, ek wil saam vandag gesels oor Hebreërs, die teksvers wat ons gaan lees. Jy kan gerus in jou Bybel blaai na Hebreërs 4 vers 1. Ons gaan daar begin lees en terwyl jy in jou boek of in jou Bybel althans begin blaai, wil ek graag vir die mense aanlyn welkom sê. Dis altyd vir ons ook lekker elke Sondag. Jesus, tegnologie, julle is 'n fantastiese ding. Maar dit is vir ons lekker om saam met julle vanoggend in julle huise ook te kan wees. En asseblief sê vir ons waarvan af jy inskakel, jy is baie welkom natuurlik om daar die knoppies wat daaronder is ook te druk en die boodskap te deel sodat ons die evangelie kan uitkry. Ongelukkig het jy nou nog tyd om te ry as jy wil pannekoek eet. As nie, kan ons dit nie vir jou fax nie. Onthou jy toe hulle gesê het McDonald's burgers se patty se so dun, dis as okay. So, nou nie daan gaan dit is Kenneth fokus hierso. Right. Maar vriende, kom ons lees gou saam. Kom ons lees in die woord saam. Hebreërs vers 1, ons gaan daar begin het sê, terwyl die belofte om in sy rus in te gaan, nog van krag is, moet ons oppas, dat het nie miskien later blyk, dat een van julle agtergebly het nie. Ons het die blye boodskap ontvang, net soos hulle, maar hulle het, hoewel hulle die prediking gehoor het, het hulle dit niks gebaat nie, omdat hulle nie geglo het, wat hulle gehoor het nie. Ons wat glo, gaan wel in die rus in, maar hulle nie. Soos God gesê het, toe het ek in my toren eed afgelê, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. En tog was sy werk na die skepping van die wêreld reeds afgehandel. Want ergens in die skrif word daar van die sewende dag dit gesê, en God het op die sewende dag gerus van al sy werk. Terwyl hier weer gesê word, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Die wat vroeër die blye boodskap gehoor het, het dus vanweë hulle ongehoorsaamheid nie in sy rus ingegaan nie. Maar vir sommige bly die moontlikheid bestaan om weer in sy rus in te gaan. God het immers weer 'n dag bepaal, naamlik vandag, wanneer hy soos reeds voorheen aangehaal, soveel later by monde van Dawid sê, vandag as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie. As Joshua hulle in die rus laat ingaan het, sou God nie daarna nog van 'n ander dag gepraat het nie. Daar was dus nog steeds 'n sabbatsrus vir die volk van God. Want elkeen wat in die rus van God ingaan, rus van sy werk, net soos God van syne. Laat ons dan beywer om in daardie rus in te gaan, sodat niemand hulle voorbeeld van ongehoorsaamheid navolg en ook omkom nie. En dan kom ons by vers 12. Die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê openbloot voor sy oë en gaan hom met rekenskap oor. Of en aan hom moet ons rekenskap gee. Vriende, ongelooflike teksvers. En ek wil net vinnig vir 'n bietjie agtergrond gee. Die Hebreërs skrywer, ons gaan nie nou gesels oor wie dit moontlik kon wees, daar's baie daaroor geskryf, maar die Hebreëse skrywer hier is besig om in die boek van Hebreërs met Hebreëse Christene te praat. En hier in hierdie vers of in hierdie teksvers is hy besig om met hulle te gesels oor die rus wat hulle in die Here Jesus sal ontvang as hulle net getrou bly aan sy woord. En in vers 2 het ons gelees, ons het die blye boodskap ontvang net soos hulle. En wie dink julle is daardie hulle? Daardie hulle wat nou hier verwys word is die voorvaders, Israeliete wat besig was in Egipte. Maar hoewel hulle die prediking gehoor het, het dit hulle niks gebaat nie,
omdat hulle nie geglo het wat hulle gehoor het nie. Omdat hulle nie geglo het wat hulle gehoor het nie. En vriende, vanoggend vind jy dalk jouself in 'n situasie waar jy nog steeds besig is om op 'n dwaalspoor te loop. Of miskien sit jy dalk hier, ek weet nie waar jy nou is nie, en jy sukkel nog steeds om die Here se paaie te leer ken. Of nog erger, dalk sukkel jy soos wat jy hier sit om te vertrou op God se woord. En ons het al baie vir mekaar gesê, vriende, dis regtig maklik om die Here se naam te loof en prys. Dis maklik om hom te volg as dit goed gaan. Maar wat daarvan as jou huwelik besig is om te verbrokkel? Wat daarvan as soos mense in ons gemeente kinders moes afstaan aan die dood? Waarna gryp ek en jy as ek my werk verloor? Of as ons finansies nie goed lyk nie? Wat dan? Waarna gaan ek en jy gryp sodat ons nie soos die Israeliete in Egipte afvallig en raak teenoor die Here nie? Of hardkoppig word en God dan in die proef wil stel nie? Waarna? En vriende, ek wil weer vir ons daardie versie lees in vers 12. Dit sê die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Vriende, die woord van God, hierdie wat ek en jy lees, hierdie is nie meer 'n antieke teks nie. Die Bybel leef, vriende. Die Bybel wat ek en jy leef, het lewenskragtige werking in ons lewe. Dis vol krag en vol transformasie potensiaal vir my en vir jou. En ek wil nie nou 'n steekproef doen of onder die veronderstelling gaan dat jy lees jou Bybel elke dag nie. En dis hoekom ek graag vanoggend 'n bietjie meer daar wil kom gesels, vriende, want in die woord lees ons net in Hebreërs 'n hele paar keer dat ek en jy 'n lewende God dien. Amen. En as ons 'n lewende God dien, hoekom sal God vir ons 'n dooie woord gee? Jy sien, ons kan nie 'n lewende woord en 'n lewende God hê, of skielik 'n lewende God hê en dan dit probeer skei van sy woord nie. My en jou God, ons God wat ons dien, leef, vriende, en ons sien dit. En dis wil ek graag bietjie gesels vandag oor hierdie woord. En ek wil vir jou bietjie gesels oor die feit dat dit nog steeds funksioneer as 'n sleutel om die rykdom van die Here Jesus vir my en vir jou te ontsluit. Net soos daardie wagwoorde wat vir ons verskeie inligting ontsluit, maar ook beskerm. So vriende, ek hoop jy is vanoggend reg daarvoor. Ek het vier sleutelgedagtes wat ek graag met jou wil deel. En terwyl jy nog 'n raamwerk het, gebruik maar. Volgende week bring nou af vir jou 'n boekie weer saam sodat jy daarin kan skryf of van ons gebruik mos nou soos ek al voorheen genoem het, ons gebruik die YouVersion Bible app. As jy daarna events toe gaan, is die raamwerk elke week daar opgelaai met al die teksversies, so jy is welkom om dit nou ook te kan gebruik. So vriende, sleutelgedagte nommer 1, skryf dit asseblief op jou raamwerk neer. Ek wil graag vir jou vandag kom wys hoe belangrik die Bybel vir my en jou nog steeds is. Die Bybel leef. Skryf asseblief neem, die Bybel leef. Vriende, ek weet nie of jy al gedeel van 'n gesprek was nie. Maar ek vind myself baie keer in 'n gesprek met mense en vriende wat ons hier in hierdie gemeente het, waar hulle sal sê, "Jesus, maar ek het nou die woord gelees vandag en dit was so relevant vir my. Dit is asof die Here self met my deur sy woord praat." Of partykeer vind jy jouself dalk in 'n situasie waar jy lees self die Bybel en jy sê, "Hierdie is presies wat vandag gebeur." Dis soos ek kan dit nie glo nie wat die God hier skryf gebeur nou voor my oë. En vriende, dis hoekom ons mekaar kan sê dat die Bybel leef. Dis nog steeds relevant. Jy sien die twee grootste Die twee grootste biblioteke in die wêreld is daardie twee. Dis die Britse biblioteek in Londen en die ander een is the Library of Congress in Washington DC. En vriende, in daardie twee boeke, dis die twee grootste biblioteke in die wêreld, sal jy iets vind. 175 miljoen items is op hulle rakke.
175 en in die biblioteek van Londen is daar meer as 175 miljoen items op hulle rakke. Dit beteken boeke. Enigiets waaraan jy kan dink wat jou fisies kan help, is in daardie. So tussen daardie twee biblioteke het ons oor die 350 miljoen items. Maar vriende, op daardie rakke is daar net een boek wat leef. Daar's net een boek in daardie twee biblioteke as jy soontoe gaan wat leef. En wat soos Psalm 119 vers 25 sê, ek verkeer in doodsgevaar. Gee my nuwe lewe soos u in die woord beloof het. Vriende, dit sê dit so mooi vir ons, God se woord leef. God se woord, vriende, vir my en jou leef omdat dit sy presiese woorde is en jy moet dit glo. Want anders moet ons begin gesels, want daar is 'n punt waarin ek en jy betrokke moet raak, waar ons gaan moet begin om te sê, as jy dit nie glo nie, wel, hier is die plek om te begin, die woord. In Engels is dit so mooi, in 2 Timothy 3 verse 16, you know I've got to work a little in every Sunday, ne? So 2 Timothy 3 verse 16 says, all of scripture is God-breathed. En in Afrikaans sê dit, die hele skrif is deur God geïnspireer. En Johan het vir ons aan een van sy vorige preke, het hy vir ons die Grieks bietjie opgebreek en as jy vergeet het, in Grieks is die woord vir inspirasie theopneustos. En as ons daardie woord opbreek, beteken theo, beteken God. En neustos beteken breathed. God breathed. Dis God geasem en uitgeasem. En vriende, as God in sy woord uitgeasem is, hy het fisies uitgeblaas het, dan moet jy weet, die woord wat ek en jy leef, of lees, leef. Want sien, as jy nou nie weet nie, awesome is 'n teken van lewe. Right, because none of you are sitting, awesome wys vir ons, dat hy leef. En vir my en vir jou om te praat, nou ek het nou baie gedink, of ek nou vir julle die regte ding moet wys, dog ek, dalk nie. Maar vir die van julle wat nie weet nie, vir my om nou te kan praat, en julle weet mos ek hou nie van praat nie, maar en vir my om nou die woorde uit te kan kry uit my mond uit, is daar lig wat fisies oor my stembande moet beweeg. Om my stemvoue bymekaar te laat vibreer om 'n woord uit te kry. En vriende, dis wat God kom doen het. Hy het sy woord, hy het dit uitgeasem sodat dit kon versprei in die wêreld in. Dis 'n ongelooflike gedagte, nê. Om te kan weet, sjoe, die Here se God, of die Here se woord leef nog vandag. En vriende, dit leef nie net nie. God se woord leef nie net nie. Dit hou my en jou ook aan die lewe. En dis iets wat jy moet kom verstaan, vriende. Onthou tog, sê Psalm 119 vers 49 tot 50, onthou tog u woord aan my. Die woord waarop u my laat hoop het. Dit is my troos in my ellende. Dat u belofte my in die lewe hou. En vriende, ek was 'n jong seentjie en ek het baie oggende op daardie kerk se vloere. Ek weet nie nou wat 'n pew is in Afrikaans nie. Wat's 'n pew? Kerkbank? Ek het baie oggende in hierdie presiese gemeente deurgebring. As 'n jong seentjie het ek tussen my ma en pa se voete hier gesit met 'n boksie smaties, want dit is mos stil. Né? En daar het ek ingekleer terwyl ek die woord hoor van vooraf. Dis ook 'n plek waar ek van die mees ongelooflikste herinneringe in my lewe het, waar ons staan en sing met kersies, en my pa en my gunsteling liedjie was O Holy Night. En dis die ongelooflikste dinge, dit was my kerk as kind. So was the United Church, maar julle sal sien hierso is Bybels. Hier is Bybels, en toe ek daar gesit het, was my gesiggie altyd daar, en daar was hierdie Bybel. Hallo. Hy is daar, hou net vas. As daar 'n laser is, beteken dit... Hey! Baie dankie. There we go. Dat was the living Bible. En ek het daar gesit en gegaan. Ek wonder nou of ek die Bybel oopmaak. Lees hy vir myself? Gaan hy loop? Want hy leef moes nou, so dis iets anders, want daar was the Holy Bible and the Living Bible. So daar moet moes nou 'n verskil wees, nee, as kind dink jy, joh, dit gaan amazing wees.
En daar's 'n storie van 'n pastoor toe hierdie Bybel uitkom in Amerika in die 1970s. Toe is daar een van die vrouens in die man se gemeente en sy kom na hom toe en sy sê, "Pastor, look. I have a living Bible." En hy stap so na haar toe en sê vir haar, "Madam, I've had one for the past 50 years." En vriend, wat ek daarmee vir jou wil sê is dat daar was nie 'n tyd wat die woord nog nie geleef het nie. Die woord het nog altyd vriende geleef. En daarom wil ek vir jou die volgende sê, dit is daarom dat ons weet, en ekskuus tog, hoe weet ek dat die woord nog steeds leef? Wel die woord, en dit bring my by die volgende gedagte, is die woord nommer, sleutelgedagte nommer 1 was die Bybel leef, en sleutelgedagte nommer 2 vir my en vir jou is, die Bybel werk aktief en kan transformeer. En vriende, soos ek genoem het, ek weet, dit klink vir jou bekend. Sjoe, ons praat oor die Bybel. Maar weer eens, dis vir my belangrik, nadat ons hierdie reeks gedoen het, om te weet dat jy eintlik tyd daar spandeer. Want partykeer vergeet ons wat die gewig, als en ek en Johan het net nou gesels daar in die kantoor, als wat ek en jy weet oor God, kom uit die Bybel uit. Dalk het iemand die evangelie met jou versprei, maar waar dink jy het hulle dit ontvang? Nie allemaal op een slag nie. Amen, please. Amen, there we go. Uit die woord van God. En vriende, ons weet die woord van God leef nog vandag. Of vandag nog steeds. Want ons sien dit in ons eie gemeente. Ons sien dit as ons na die Gideons en Dr. Rudy hulle luister. Na al die getuienisse wat ons het. Ons sien dit met Tiny en Madeleine daarachter wat in die lig was. Met klein Ruben wat kanker gehad het, breinkanker. En hulle het gesê, hy gaan nie leef nie. Ons sien dit met Louise en met Quentin wat nou ook in die lig was. En dis nie dat hulle in die lig was nie. Die feit is, hulle gee vir God die eer vir die transformasie in hulle lewens. Is dit reg? There we go. So die eer is altyd die Here se vir dit wat gedoen word. Nie ons se nie. En daai is net 'n platform wat gebruik kan word en hier sit baie van ons hier wat kan getuig oor die Here se goedheid in ons lewens. En dus weet ons dat die werk of die woord van God nog leef en aktief besig is om te transformeer. Vriende, daar's nog mense vandag wat van ander gelowe die Here Jesus aanneem, maar sowel die vervolgde kerk nou nog is wat bereid is om te sterf vir hierdie woord. Hoekom sou hulle dit wou doen? Vandag nog. Ons praat nie nou van die disippels nie. Hoekom sou hulle vandag nog bereid wees om vir hierdie boek wat leef te sterf as dit nie nog transformeer en aktief besig is om te werk? Vriende, Jesaja 55 vers 11 sê, "So sal die woord wat uit my mond uitkom ook wees. Dit sal nie onvrugte sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het." Vriende, God se woord het 'n goddelike doel wat altyd bereik sal word. En dit maak nie saak wat ek en jy doen nie, dit sal altyd sy doel bereik. En daardie doel, vriende, is om deur die Heilige Gees en in die woord die Here Jesus te leer ken. En dan sal daar 'n transformasie in jou lewe plaasvind. En dit kan ek jou beloof. As daar een belofte is wat ek vir jou kan gee, is dit, want 'n mens beloof mos nie eintlik goed nie. Maar as jy tyd in die woord spandeer, en jy laat toe dat die Heilige Gees in jou lewe werk, kan jy nie anders as om daarna te begin luister nie. Soos reën groei en resultate voortbring, vriende, werk God se woord aktief nog steeds in mense se harte om God se taak te voltooi. En dalk wonder jy soos wat jy vanoggend hier sit, maar Kenneth, daar's soveel goed, ek weet nie meer waar begin ek, hoe help ek? Wel, ek wil graag die volgende net vir jou na vore bring. Lukas 8 praat Jesus oor die saaier. Ken julle die storie? Reg. Oor die saad wat op die verskillende grond val en hoekom dit daar nie sal grond skiet nie. En dan sê in Lukas 8 vers 11, die betekenis van die gelykenis is dit. Gaan lees dit weer as jy dit vergeet het. Die saad vir my en jou is wat? Die woord van God. Die saad, vriende, is die woord van God. En net soos 'n saad nog steeds die potensiaal het om éventueel te kan groei in 'n plant of in 'n boom, het die woord van God, vriende, nog steeds die potensiaal om binne in my en jou lewe 'n transformasie te laat gebeur. Ek en jy, vriende, moet net ontvanklik wees daarvan. Ons bid baie kere
En ek sê ons, ek myself, ek het net nou ook gedoen. Ons bid dat die woord en dat mense se harte toeganklik sal wees. Dis iets wat ons baie keer in die bediening is, ons hier staan, is ons die sang lei, is dat mense se harte toeganklik vir die Here se woord sal wees. En in ons lees in Matteus 13 vers 23, die man by wie daar op goeie grond gesaai is, is hy wat die woord hoor en dit verstaan. Hy dra inderdaad vrug en lewer oes, en soms 100-voudig, soms 60-voudig en soms 30-voudig. En vriende, wat ons hier leer uit hierdie versie is, die toestand van my en jou hart bepaal die vrug. Want God se woord, vriende, gaan floreer in 'n hart wat oop is. God se woord gaan floreer in 'n hart wat nederig is en wat gereed is om te ontvang. En ek wil vir jou vanoggend kom vra, voordat ek verder gaan is, hoe lyk jou hart vanoggend? Want ons doen nie daai selfopname om te sê, want ons verwag baie keer dat sonnaoggende in die kerk genoeg moet wees vir my en jou om 'n verhouding met die Here te hê. So hoe lyk jou hart vanoggend? Is jou hart dalk vanoggend in 'n plek waar dit verhard is? Is jou hart dalk vanoggend toeganklik of nie toeganklik vir die woord nie? En wat is daardie struikelblok wat heidaglik in die pad staan? Die woord, vriende, wat in 'n hart geplant is en versorg word, bring 'n geleidelike transformasie voort. Ons sien nie net 'n plantjie, die saad wat ingegooi word en môre, hey, daar's 'n boom. Dis 'n proses wat verskillende fases neem en my en jou geestelike lewe, as ons tyd in die woord spandeer, is soos daardie plantjie, dit gaan deur verskillende fases, vriende. En die Bybel is nie net vir my en vir jou 'n quick fix nie. Jy moet jouself letterlik met die woord, en die Engelse woord, skies is so mooi, dit sê, you need to immerse yourself in the word. Deurdrink is dalk nie die regte woord nie. Wat sou immerse wees? Dompel, dat is 'n mooi woord, net dompel jouself. As ek, in die woord. Want vriende, as jy dit doen, dan gaan jy besef, dit is skerper as enige swaard met twee snykante. En het dring deur selfs tot die scheiding van siel en gees en van gewrigte en murg. So gous as jy dink aan dit, kan nogals 'n interessante prentjie wees as jy nou dit in party mense leer mos in prentjies. So sit daai woorde net gou vir jouself in prentjies. Dis 'n ongelooflike beeld. Maar vriende, die Bybel het die unieke vermoë om die mees ingewikkelde dele van ons menslike bestaan om daarby uit te kom. Dit het daardie vermoë, vriende, om by ons innerlike wese, om by ons gedagtes en by ons motiewe uit te kom. Jy sien wat die woord vir my en vir jou doen is, omdat dit die waarheid is en ek en jy hou nie altyd van die waarheid nie, want dan moet jy jouself in die spieël begin kyk om te besef wat jy doen. Maar sien wat hy doen is hy openbaar die versteekte sondes in my en jou hart. En dit ontbloot ons ware bedoelings. Maar wat die woord dan kom doen, vriende, as jy jou hart toeganklik maak, is hy kom transformeer jou lewe. Jy sien, die woord wat ek en jy lees, vriende, dis nie net 'n stomp stuk gereedskap nie, dis nie 'n lepel nie. Right? Dis letterlik soos 'n dokter se skalpel. En hy gaan regtig diep en hy sny noukeurig aan jou hart, noukeurig aan jou siel. En hy doen dit, vriende, nie om jou seer te maak nie. Die woord van God is nie daar om jou seer te maak nie. Maar wat die woord van God wil doen, is dit wil jou kom genees. Van dit wat jy ervaar. Sien, tensy jou hart en jou gewete, vriende, verhard is, kan jy nie hierdie woord lees sonder dat dit jou insny en diep sny nie. En die rede daarvoor is baie maklik, vriende, want God se woord openbaar jou ware karakter. Jy kan dalk vir ander mense jou karakter voortsit, maar jy kan dit nie met die woord doen nie. God se woord oordeel dalk jou motiewe. En dit openbaar die ware kenmerke van sonde wat in my en jou lewe is. Elkeen van ons wat hier sit het die Here Jesus nodig. Amen. Want ons het so ons is sondig van natuur. Ja, ek is nooit nie. Ek is altyd mooi op die pad. Kom ons gebruik die pad want baie van julle sukkel met die pad. Ek het dit al gesien. Ek gaan nie name noem nie. Right? God se woord deurboor
my en jou gewete, vriende. En net soos daar in die Magera, né, dis 'n Romeinse soldaat se swaard. As ons praat van 'n swaard wat twee snykant het, ja, later het die Romeinse soldate die gladius gehad. Ons weet nou almal van daardie swaarde, maar dit is hoe die swaard gelyk het. En vriende, daai swaard, en dis hoekom dit sê die woord is soos 'n swaard met twee snykante, want wat hy kom doen is of een van twee goed. Daar's nie 'n klomp goed nie, hy doen of een van twee goed. Of hy kom red, of ongelukkig vriende kom oordeel hy. En baie keer, as ek met mense gesels oor die woord, dan is dit wat na vore kom, die feit dat hulle wil nie die woord lees nie, of hulle wil nie die Here Jesus volg nie, want hulle voel die woord oordeel hulle. En dan verwerp hulle eerder die woord. Maar dan is daar weer die ander kant. Daardie hart wat toeganklik is, ontvang daardie woord. En daardeur word hulle gered. Jeremia 23 vers 29 sê, my woord is soos vuur. Is nog 'n ongelooflike ding van die Here se woord. My woord is soos vuur, sê die Here, soos 'n hamer waarmee klippe stikkend gebreek word. En vriende, wat hier gebeur is, is soos metaal of soos vuur metaal kan suiwer. En 'n hamer deur harde oppervlaktes kan breek, kan God se woord kom en hy kan deur die hardste hart breek om daardie transformasie te laat plaasvind, vriende. Maar nog meer, dit kan deurbreek om mense se siele te red. En hoe ongelooflik is dit nie dat ons die voorreg het om hierdie woord te kan lees en te kan verkondig nie. En net soos 'n wagwoord, vriende, sekere areas en inligting vir my en jou kom ontsluit. Ontsluit die Bybel vir my en vir jou meer. Hy ontsluit vir ons 'n pad na die ewige redding toe en na ewige lewe. En dit sny deur ons verdedigings, ontbloot ons sondes soos ek gesê het, en dan gee dit vir my en vir jou die krag om geestelik te groei. Jakobus 1 vers 21 het gesê, daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim wat so welig tier en ontmoedig die woord aanneem wat God in julle geplant het, want die woord van God kan julle red. Vriende, setelgedagte nommer 1 was die Bybel leef. As jy nog twyfel, luister weer hierdie boodskap. Sleutelgedagte nommer 2 is die Bybel werk aktief en kan transformeer. En die derde sleutelgedagte wat jy vandag met huis toe neem oor hierdie woord, is dat dit ontsluit die weg na die ewige lewe. Dit ontsluit die weg na die ewige lewe. Ja, maar Kenneth, ons weet dit. Ons weet dit, ek verstaan jy weet dit. Maar partykeer moet ek en jy ietsie, jy praat elke dag met jou kinders dalk by die huis en jy moet vir hulle, jy sê, Jesus, ek moet vir jou oor en oor dieselfde ding sê. Ek hoor nou die murmurs, né? Partykeer is dit vir my en vir jou nodig om weer so 'n boodskap te hoor. Want ons vergeet wat die krag van die woord vir my en vir jou inhou. En dus, vriende, gaan ek nie baie gesels oor hierdie stukkie waar vers 12c sê vir ons, dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Want ek het baie wat hierdie deel opgesom in punt nommer 2. Maar wat ek wel gou vinnig wil noem is daardie bedoelings en gedagtes as jy na die woorde gaan kyk, beteken weer eens net, dis daardie gedagtes wat niemand kan sien nie. En ek het mos nou klaar daaroor gesels. Maar vriende, jy het jouself moontlik al in 'n situasie gevind. Jy het jouself in 'n situasie moontlik gevind waar mense vir hulle self begin lieg sodat hulle hulle aksies kan regverdig. En dis hoekom ek wil fokus hier nie net op die beoordeling of die bedoeling en die, want ek en jy kan nie mense oordeel nie, net wie kan dit doen? Jesus kan dit doen. Hy sê dit vir ons in Romeine, slegs hy kan die oordelingswerk doen. Ons oordeel sonde, dis ons het die reg soos die skrif sê om mense te rebuke, om hulle reg te wys op dit wat hulle doen. Maar ek wil bietjie met jou gesels oor wat is die uiteinde nadat daardie proses in jou lewe plaasvind. Jy sien daardie mense wat baie keer hulle aksies regverdig, sal vir my die volgende woorde sê. Ek het so 'n situasie by die werk gehad. Weet jy wat, Kenneth, die Bybel is 'n ou boek. Ek het nou net gepraat van dis nie meer 'n antieke teks nie, maar hulle glo regtig, dis 'n ou boek, so die kultuur het dit al so gemaak dat daardie boek, ja, is daar, maar die kultuur het mos nou verander. En daai boek praat net met mense daar, in daai kultuur. Of hulle sal iets sê soos, nee wat, ek glo maar nie net daar nie, want dit is fiksie. Dit is opgemaakte stories, iemand het dit maar net opgemaak, en dit kan nie waar wees nie.
Maar vriende, as jy in so 'n situasie kom, dan wil daai mense nie altyd hulle hart oopmaak nie, want wat die woord dan besig is om te doen is dit gaan, en daar's nou seker nie so proses nie, die dokters wat hier sit kan my help, maar wat die woord dan kom doen is dit het letterlik 'n oop hart en sielchirurgie wat dit met jou kom doen. En ons het dit nou in punt nommer 2 en daaroor gesels. En vriende, my gebed is dat 1 Tessalonisense 5 vers 23 vir jou hier die weg sal gee. Dit sê, mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al na gees, siel en liggaam so bewaar dat julle onberispelik sal wees wanneer ons die Here Jesus Christus of ons Here Jesus Christus weerkom. Vriende, die vrede en rus wat ons hier lees, die vrede en rus wat ons hier kom sien is daar wat ons in die begin van gepraat het. Ek en jy kan slegs daai vrede ontvang as ons by die woord kom. En slegs in die Here Jesus. En vriende, die Bybel ontsluit daardie weg vir my en vir jou. Dit is die uiteinde is die werk in my en jou lewe gebeur. Is ons kom leer Jesus ken in sy woord. Dit openbaar nie net vir ons wat ons foute is nie, vriende, dit wys ons die weg na Jesus toe. Dis die sleutel tot vir ons verlossing. En vriende, hierdie is 'n bold statement. Ek dink dis die oplossing vir die menslike toestand. As daar so iets kan wees. Jesus praat in Johannes 5 vers 39, kom praat hy met die Jode en hy kom praat met die godsdienstige leiers en hy het nou net die man genees in die bad by die skaappoort. En hy sê vir hulle die volgende, hy sê, julle ondersoek die skrif omdat julle dink dat julle die ewige lewe daarin gaan kry. So hulle het letterlik gedink die ewige lewe lê in die boek. Maar wat Jesus vir hulle hier kom probeer verduidelik is, vriende, daardie woord getuig oor wie? Oor Jesus self. En hulle moes dit kom insien, vriende, en die skrifte laat ons dit, as ons alself in die skrifte sit, dan leer ons daaroor. En dit is belangrik, vriende, omdat dit aandui dat die Bybel nie net 'n versameling verhale is nie. Ek het dit nou net en vroeër gesê. Maar dit nog steeds ons na Christus toe kan lei. Dis vir my en vir jou 'n goddelike gids. Soos wat ons deur die woord werk, gaan ons deur verskillende prosesse om ons eventueel wat hulle noem kry by sanctification en glorification. Maar vriende, dis 'n proses en die enige manier wat jy op daardie pad gaan kom is as jy in die woord van die Here kom. 1 Petrus 1 vers 23 wil ek graag mee afeindig op hierdie punt voor ons nou ons laaste een gaan. Beklemtoon die volgende, julle is immers weergebore nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad. Die lewende en ewige woord van God. En Petrus wat Petrus hier kom doen is hy beklemtoon dat die woord van God onverganklik is. Dit kan nie doodgaan nie. Dit kan nie uitmekaar geruk word nie. En hier is die wagwoorde, vriende, ons toegang gee tot beperkte areas en tot beperkte inligting. Maak die Bybel die deur vir my en jou oop om die ewige lewe in Christus Jesus te kan geniet. En julle soos die woord die pad in die ewige lewe ontsluit, dien dit ook vir my en vir jou as iets meer. Dit dien vir my en vir jou as 'n gids, maar ook as 'n beskermer in ons lewe. En dis was sleutelgedagte nommer 1, die Bybel leef. Nommer 2, die Bybel werk aktief en kan transformeer. Nommer 3, die Bybel ontsluit die weg na die ewige lewe. En die laaste een is, sleutelgedagte nommer 4, die Bybel lei en beskerm ons lewens. Vriende, die Bybel lei en beskerm ons lewens. Dit gee nie net toegang tot die ewige lewe nie. Ek weet nie of julle gesien het die Paralympiese spele. Is daar baie van die atlete wat met iemand hardloop, soos hierdie, jy sal sien daar is 'n toutjie tussen sy hand, daar's 'n gids en daar's 'n toutjie daar. En die persoon wat hardloop hand aan hand met daardie gids is iemand wat blind is. En vriende, partykeer weet ek en jy nie presies waarheen ons op pad is nie. Ons weet nie altyd wat God se planne is nie. Maar wat ek vir jou wel wil hê jy moet verstaan is, hy weet. Hy weet wat die uiteindelike uitkoms gaan wees as ons in sy wil glo. En die woord onderskei dan ons gedagtes. Dit lei ons, vriende, net soos om goddelike besluite te kan maak. Dit beskerm ons, vir my en vir jou as ons daarin tyd spandeer, beskerm dit ons teen sonde. Dit beskerm ons teen versoekings en valshede. Mans, ek wil nie julle hierso uitsonder nie, maar daardie gesegde van maak jy ou die kinders se ore toe. Ons kyk wat's op die menu, né? Daai goed. As jy tyd in die woord kom spandeer, sal daai dit vir jou uitwys en jy moet werk daaraan.
Want dis nie wat die Here Jesus vir ons mans soek nie. Ons gaan nou nie verder daarin gesels nie, maar dis wat ek net wil hê jy moet kom besef, is die woord gaan vir jou help met daardie areas in jou lewe waar jy sukkel. Psalm 119 sê vir ons pragtig, u woord is die lamp wat my die weg wys. Dis die lig op my pad. En hierdie vers, vriende, beklemtoon die leierskap van God se woord in my en jou lewe. Dis nie net 'n lamp wat die pad in die donker verlig nie, maar dit lei die Bybel lei ons deur ons onsekerhede of onsekerhede van die lewe en dan voorkom dit vir my en vir jou sonde en dwaalleringe. En ek wil afsluit met die volgende, die orkes kan na vore kom. Spreuke 30 vers 5 sê elke belofte van God. Elke belofte, vriende, van die Here Jesus wat in sy woord is wat God vir ons gegee het, is betroubaar. Hy beskerm die wat by hom skuil. Die ou vertaling, 53 vertaling sê dit so mooi, dit sê elke woord van God is gelouter. Hy is 'n skild vir die wat by hom skuil. Elke belofte, vriende, elke belofte wat God vir my en vir jou in sy woord gee wat leef, in sy woord gee wat aktief nog steeds betrokke is vandag, wat nog steeds mense se lewens verander en transformeer, vriende, is betroubaar. Kan jy amen sê daarop? Ek wil hê jy moet graag met die volgende wegstap. Ek wil hê jy moet aan die Bybel dink as daar's hierdie nuwe app wat jy kry, 'n password manager. As jy die nuwe update gesien het op iOS, you have a password manager. En vriende, ek wil hê jy moet die Bybel sien as jou wagwoord bestuur of bestuurder wat vir jou geestelike lewe gaan gee. En dit gaan nie net vir jou toegang gee tot die ewige lewe nie, vriende, maar dit gaan vir jou die wysheid gee om jou te beskerm teen geestelike gevare. Teen enige versoeking wat jy dalk in jou lewe het of vals leerstellings wat die wêreld van vol is vandag. God se woord, vriende, is my en jou gids en ons skild en sy woord leef vandag nog. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons wil vir U dankie sê dat ons vandag kan dieper grou in die woord. Jy weet baie kere kom praat ons oor die Bybel, maar dan as ek na my eie lewe kyk, dan is daar 'n moontlikheid dat ek hier sit vandag of van ons dalk hier sit vandag en ek spandeer dalk nie genoeg tyd in die woord nie. Here, daar's dalk 'n verhouding wat uitmekaar uitval en dan sê ons kommunikasie is belangrik en Here, as die kommunikasie belangrik is in enige tipe verhouding of dit 'n vriendskap is, dan is kommunikasie met U ook belangrik. En Here, die enigste manier hoe ons met U kan praat is deur om te bid, om deur tyd in die woord te spandeer. En Vader, ek bid dat as mense vanoggend hier sit, dat hulle weer opnuut 'n vuur in hulle harte sal ervaar. Waar hulle sal besef dat die ding wat hulle moontlik na U toe gebring het was, soos ons verlede week en 2 weke gelede met Dr. Rudy gehoor het, as iemand 'n testamentjie optel, Here, dat hulle U deur die Heilige Gees sal weer ervaar in die Bybel. Here, ons is so dankbaar dat U vir ons hierdie woord gee, wat leef en wat nog steeds aktief is en wat nog steeds aan elkeen van ons skaaf aan ons eie lewens. Want Here, U woord sal altyd U doel bereik. En dit is om ons terug te trek na U toe. Here, om ons uit ons sondige leefstyle uit te ruk, om terug te bring na die kruis toe. Here, daar vir U te ontmoet. En daar ons rus te kan vind, soos die Hebreërs skrywer gesê het. Here, my gebed is dat elkeen van ons rus nie in die wêreld sal gaan soek nie. Here, maar dat ons rus by U sal ontvang. Here, ek bid dat ons hierdie woord sal gebruik om mense vandag nog daarvan te vertel en om mense se lewens nog daardeur te kan verander. So Here, dankie vir die liefde waarvan ons gepraat het. Dankie dat U woord deur ons eie vense sny, Here, en die mure wat ons bou, want U wil elkeen van ons se hart ken. En Here, ons bid dat ons harte vanoggend dan toeganklik daarvoor sal wees en dat ons opnuut U sal ervaar as ons die woord aktief lees en daarin tyd spandeer. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.